Liewe vriende, ons is in hierdie Pinkster besig met die hele tema van ek wil Jesus sien in ons gemeente. En daar's baie op hierdie groep wat nie in ons gemeente is nie. En daar's ook van julle wat my gevra het wat in ons gemeente is, maar Fanie, kan ons nie iewers weer hierna luister of kan ons dit nie net weer deurtrap nie? En daarom het ek gedink, dit goed gedink om op die podcast vir die volgende paar dae rondom Jesus te fokus en ook dat die tema Jesus is hier en Jesus is Here en dan ek wil Jesus sien. Vriende, baie interessant, toe God besluit het dat een van hulle drie moet afkom aarde toe, was daar in die drie eenheid gebesluit dat een moet afkom. Hoekom? Om die groot verhouding wat daar was tussen God en Adam, die verhouding van saam wees, van na sy beeld geskape wees, van nie sonde doen nie, dat hierdie verhouding herstel moes word. En daarom kom een van die drie eenheid af aarde toe. En dan kom Jesus Christus na die aarde toe en word gebore uit die maagd Maria. Maar baie, baie interessant, vriende, dat wanneer Jesus terug gaan hemel toe, dan is hy in 'n ander dimensie. Die dimensie waarna hy hemel toe gaan is, hy is in 'n menslike liggaam. En hy gaan bewoon die hemel as 'n mens en ook as God. En hy sit aan die regterhand van God ons Vader. En wat baie interessant is, is dat hy verstaan nou alles wat jy deur is op aarde. Hy verstaan tandpyn. Hy verstaan swaar kry. Hy verstaan dit as jy in die oggende opstaan en jou oë is nog vol slaap, of hy verstaan dit as jy in die middagslaapie wil vat want jy is moeg op 'n Sondagmiddag. Hy verstaan dit alles en hy gaan verduidelik hierdie aan God die Vader terwyl hy ons verteenwoordig in die hemel. So ons moet nooit dink dat Jesus weg is nie. Nee, Jesus is nader aan ons as ons ooit gedink het. En daarom sit hy nou ook as mens en as God aan die regterhand van God en tree hy vir ons in. En daarom weet hy presies die situasie waardeur ons gaan en wie ons is, en wat ons elke dag hier op aarde doen. En daarom tree hy vir ons in. En is hy nie weg nie. Vriende, en ons moet nie dink dat die drie eenheid het soos 'n aflosstok. Was dit eers God wat geskep het en toe gee hy oor aan Jesus, wat aarde toe gekom het en nou het hulle oorgee aan die Heilige Gees. En nee, vriende, God is 'n drie eenheid. Hy is 'n eenheid. Hy funksioneer en hy is vir ons lief en hy gee vir ons om en hy sorg vir ons as God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Mag jy dit